Was al reg oor die land gewees, oom, en vir my hierdie milkshakes is 'n lekker verskeidenheid van die goedjies en die smaak van dit, die room is ongelooflik lekker, die size van hom en hy het nie daai kartonstrooitjie nie, hy het daai lekker staal aluminium tipe strooitjie. Julle ouens is hardkoppig seker dat hierdie is die beste milkshakes in Parys. Ja, oom, ek het nou al baie plek hierso milkshake gedrink en sover, eerlikwaar, dis baie baie lekker milkshake. Daar is nie beter nie. Nee. Oom, hier is 'n Oreo cheesecake. Hy is ongelooflik lekker. Hy's soet, maar ek like hom. Dit is die Fruity Pebble. Dis soos 'n vrugte tipe milkshakes wat hulle hierso het. Daai is 'n salted caramel pretzel enetjie, soos jy kan sien, die pretzeltjies is daar bo en al soos dit. Milkshake lekker met vars, oom. pretzels. En daai is die mint white chocolate. Hy's amper so soet soos die strawberry cheesecake, maar nie so erg nie. Oom, kyk net na hierdie milkshake. Die ding is ongelooflik groot. Hy het ongelooflik vars lekker room. Hy het die sprinkeltjies op. En baie mense sal saamstem, dis nie 'n kartonstrooitjie nie. So dit is perfek vir 'n milkshake. Ons sit en gesels, ons speel Uno, soos ons kan sien, Uno kaarte. So ons geniet onsself en die strooitjie gaan nie vergaan hierso nie. En is dit 'n rustige atmosfeer? Dis baie rustig, oom, dit is lekker, dis nie so rush soos die res van die plekke nie. So jy kan lekker net rustig wees en jouself geniet. En ek verstaan hy's oop 7 dae 'n week? Sover my kennis is, ja, oom. Okay, great. Nou geniet daai milkshake, julle Ek gaan ouens. so maak, Laat oom. hy lekker Baie wees. dankie. Breestraat en dat Hanetreetjie af, nommer 8 Middelstraat. Dis hier waar jy daai bielie van 'n milkshake kan kom geniet.